Welkom by Sondag 22 September se potgooi saam SSL. Ons lees vir vandag se les Markus 15 vers 42 tot hoofstuk 16 vers 6. Markus 15 vanaf vers 42. En toe dit aand geword het, omdat dit die voorbereiding was, dit is die voorsabbat, kom daar 'n vername raadslid, Josef van Arimatea, wat self ook die koninkryk van God verwag het. En hy waag dit om na Pilatus in te gaan in die liggaam van Jesus te vra. En Pilatus was verwonderd dat hy al dood was. En hy het die hoofman oor 100 geroep en hom gevra of hy al lank dood was. En toe hy dit van die hoofman oor 100 verneem het, het hy die liggaam aan Josef geskenk. En hy het linne gekoop en hom afgehaal en in die linne toegedraai en hom neergelê in 'n graf wat in 'n rots uitgekap was. En hy het 'n steen teen die opening van die graf gerol. En Maria Magdalena en Maria die moeder van Josef het gesien waar hy neergelê word. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria die moeder van Jakobus en Salome speserye gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf en hulle sê vir mekaar: "Wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol?" En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want het was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man met 'n lang wit kleed om, aan die regterkant sit, en hulle het baie geskrik, en hy sê vir hulle: "Moenie verskrik wees nie. Julle soek Jesus die Nasareëner wat gekruisig is. Hy het opgestaan, hy is nie hier nie. Daar is die plek waar hulle hom neergelê het." Hierdie voorsabbat waarvan gepraat word, verwys na wat meer bekend staan as die voorbereidingsdag, wat die dag voor die weeklikse sabbat is. In vandag se benaming word daardie voorbereidingsdag Vrydag genoem, wat begin donderdag sononder tot Vrydag sononder. Toe die Israeliete uit Egipte gekom het, voor hulle by die berg Sinaï was, het God aan hulle manna gegee om te eet. Elke dag was daar genoeg vir almal vir een dag. Maar op Vrydag het daar 2 maal soveel manna gevorm, genoeg vir die Sabbat ook, sodat niemand op die Sabbat hoef uit te gaan om manna in te samel nie. Ons lees dit in Exodus 16 vers 22 tot 24 onder andere wat sê: "En op die 6de dag het hulle 'n dubbele porsie brood ingesamel, 2 gommers vir elkeen, en al die owerstes van die vergadering het gekom en het aan Moses vertel. Toe sê hy vir hulle: Dit is wat die Here gespreek het. Môre is dit rustig, 'n heilige Sabbat van die Here. Wat julle wil bak, bak dit, en wat julle wil kook, kook dit, en berg vir julle alles wat oor is, om dit te bewaar tot die môre toe." En hulle het dit geberg tot die môre toe, soos Moses beveel het, en dit het nie bederwe nie, en daar het geen wurm ingekom nie. Christene reg oor die wêreld vier dan Paasfees, wat begin op Vrydag, wat Goeie Vrydag genoem word, as die dag wat die Here op die kruis gesterf het en begrawe is. Omdat Jesus kort voor die Sabbat begrawe was, was daar nie voldoende geleentheid om Jesus se liggaam te balsem nie. Daarom lees ons dat die vroue na die Sabbat, dit is Saterdag aand na sononder, die speserye gaan koop het en dan die volgende môre, Sondagoggend, gegaan het om Jesus se liggaam te balsem. Wat besonder is, is dat Jesus se volgelinge wat vir meer as 3 jaar saam met hom geleef het, Jesus se liggaam ongebalsem gelos het, omdat hulle die Sabbat gehou het. Duidelik was die voorbeeld wat Jesus nagelaat het, een wat klem gelê het op die heiligheid van die Sabbat en dat dit onderhou moet word. Dan, Sondagoggend, wanneer die vroue by die graf kom, kry hulle die steen weggerol en die liggaam van Jesus is nie in die graf nie. Instede, sien hulle 'n hemelse wese wat aan hulle vertel dat Jesus opgestaan het. So vroeg soos 110 na Christus is daar aanduiding dat Sondag gevier was deur sommige vroeë Christene, soos geskryf in Ignatius van Antiochië se geskrifte waar hy noem dat hulle Sondag vier as die opstandingsdag van die Here. Maar hy skryf wel ook dat die biskop beskou moet word as Christus en is die eerste een wat die benaming katoliek gebruik het om te verwys na die Christenkerk.
Paulus het gewaarsku dat sulke valse leerstellings die kerk sal binnendring. Ons lees in Handelinge 20 vers 29 en 30. Want ek weet dit, dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat om die disippels weg te trek agter hulle aan. Beveel die Bybel dat ons die opstanding van Jesus op Sondag moet vier as Sabbat? Nee, daar is geen so gebod nie. So hoe vier ons dan Jesus se opstanding? Wel, deur die doop. Romeine 6 vers 3 tot en met vers 14. En ek sluit daarmee af. Of weet julle nie dat ons allemaal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit toch ook wees deur die aan sy opstanding. Aangesien ons dit weet dat ons ouwe mense saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe, omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer nie. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe, maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus, onse Here. Laat die sonde dan in julle sterflike liggame nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werd hy van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuie van geregtigheid in diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Dankie Vader vir die opstanding uit die dood. Hierdie opstanding uit die dood vir ons Here wat ons hoop gee. Want soos hy ons voorgegaan het, Here sal ons omvolg. En ons sê vir u dankie in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Tot volgende keer, Godsryke seën.